Maatjies, hoe gaan met julle? Hallo Dominee, hallo maat. Hallo Dominee, hallo maatjies. Oh, Dominee, weet jy wat het by ons klas gebeur laasweek? Ja, Ons het 'n nuwe maatjie gekry. dit klink sommer baie exciting. Ella, vertel 'n bietjie van die maatjie. Dominee weet, dis so 'n oulike maatjie. Hy lag die hele tyd. Maar hy's baie alleen. Niemand wil met hom speel nie. Dit klink sommer verskriklik hartseer. As 'n mens so alleen is, dan voel jy of niemand vir jou omgee nie, né? Daar's 'n woord wat ons daarvoor gebruik. Ek dink hulle noem dit verwerp, né? Ek het al daai woord gehoor en ek was nie altyd seker wat dit beteken nie. Dit voel of iemand, dis soos wanneer ons, daar's 'n mooi Afrikaanse woord wat sê as jy 'n klip gooi, dan dis 'n ou Hollandse woord wat sê jy werp hom, jy gooi hom weg. En as niemand met jou speel nie, dan voel jy verwerp. Dit voel of iemand jou weggegooi het, eensaam, alleen, niemand gee vir jou om nie, né? Maar Dominee, weet jy, ek dink hy is partykeer alleen want hy ken nie al ons grappies wat ons maak nie. Hy was nie daar laas jaar toe die juffrou haar toon gestap het nie. Is so, en onthou, hy kom van 'n ander skool af en al sy maatjies was daar en al sy grappies en alles wat er gebeur het was daar. Weet julle wat? En die gedeeltetjie wat ons hierdie week lees is so belangrik. Het gaan oor Handelinge 10 en 11. Het gaan oor Petrus wat by sy kerk kom en sy kerkmense raas met hom. Hulle sê, ons het gehoor jy was by 'n man met die naam van Cornelius, was jy gewees in sy huis en hy is nie een van ons nie. Hy lyk nie soos ons nie, hy tree nie soos ons nie. Hy praat 'n ander taal, hy het ander eetgewoontes en ons het gehoor jy was by sy huis gewees. Hulle wou nie eens gehoor het dat hy 'n gelowige man was nie, dat hy en sy familie God volg nie, dat hy goeie dinge doen vir sommer nie. Al wat hulle gesê het, ons het gehoor dat jy, Petrus, het verkeerde goed gedoen, jy was by hierdie man gewees. En weet jy wat sê Petrus vir hulle? Weet jy wat? God het vir my gesê, wie is ek as God mense kies, as God almal gemaak het, as God lief is vir mense, wie is jy om mense dan nie deel te maak en mense deel te maak van sy koninkryk, van sy kerk nie? En dis hoekom hierdie maatjie, wat nie soos ons lyk nie, wat nie dieselfde stories ken nie, wat miskien vreemd voel, wat verwerp voel. Weet julle wat is die beste ding om te doen om hom welkom te laat voel, om hom te laat lag? Sjoe, ek weet nie, ons kan nou vir hom vra of ons by ons wil kom sit pouse. Het julle al gesien as dit donker, donker, donker is? Jy is so bang donker dat jy elke geluidjie hoor. Wat maak dat daai donker weggaan, dat daai vrees weggaan? Het julle al gesien wat maak dat daai donker sommer net beter word? Het julle al dit gesien? Vir my is dit ek en my sussie bietjie hande vashou, Dominee. As daar iemand is saam, help dit al klaar. En dis twee wat nie meer alleen is nie nog nie. Maar as iemand net 'n liggie aansit, nê? Al is dit 'n klein liggie, nê? Dan is jy sommer nie meer bang nie. Ja. Het julle al gesien? Ja, ja. En wanneer ons 'n maatjie het wat so eensaam en alleen is, kan ons daai liggie vir hulle bring. En weet julle, hoe doen ons daai liggie? Ons bring God se liefde tuis. Ons kom bring dit vir hulle teenwoordig. En ons doen dit om net te sê, hallo, welkom. Kom speel saam. Wil jy helfte van my toebroodjie hê? Ag, weet jy wat, wil jy miskien verstaan jy nie die huiswerk nie. Kan ek jou help om net ietsie van daai lig, ietsie van daai liefde, iets van daai teenwoordigheid, maak dat hy nie meer bang is nie. Ja, dit gaan ons dan probeer môre. Ja, dan is hy ook nie meer so eensaam nie. En Ella, julle het by die kerk gister 'n mooi storie ding gedoen wat ek hoor tannie Sally my vertel het. Wil jy my bietjie daarvan vertel? Ja, Dominee, ons het wol gevat. Almal het in 'n sirkeltjie gesit en ons het wol gevat en die een kind moes die wol na die ander kind toe gooi en 'n mooi kompliment sê. 'n Kompliment is ietsie moois van daai persoon. Is so, Ella, weet jy hoe baie hou ek daarvan? Want ons is geneig om vir mense te sê, ag, jy's lelik, of ag, jy's kindernet, of ag, jy's stout. Dis nie 'n kompliment nie, né? Ja. Of jy kan nie so vinnig soos ek hardloop. Of jy kan nie so vinnig so, wee. Dis mos nie 'n kompliment nie. 'n Kompliment is ons sê, ooh, maar jy het mooi hare. Ooh, maar jy's baie goed in wiskunde. Ooh, maar Jessie, ek hou van die manier wat jy vir mense laat glimlag. Dis hoe ons mekaar komplimenteer. So toe moes julle die wol vir mekaar gooi en dan moes julle vir daai persoon 'n kompliment gee, iets goed sê, né? Ja, en toe is dit ons wet van komplimente. Soos wat die wol heen en weer oor hierdie vertrek gaan, dan soos wat dit gekoppel word aan mekaar, noem ons 'n web, amper soos 'n spinnekoppe webwerk. Daai wet van komplimente. Weet jy wat noem ons dit, Wimpie en Ella? Die koninkryk van God. As ons mekaar so kan komplimenteer, as ons mekaar kan omvou en omgee en versorg, dan skep dit hierdie web van God se liefde en sy teenwoordigheid, sy liefdevolheid. En die Bybel sê vir ons in hierdie stukkie van Handeling, dis 'n gedenkoffer vir God. Ons doen goed en God hou daarvan dat ons vir hom goed doen. Ja, Johnny, en ons juffrou sê, as jy net mooi kyk, het almal ietsie moois en ietsie goeds wat jy kan raak sien. Is so, Wimpie en Ella, is so. Kom ons bid dan vir ons vir die Here om ons te help, né, om daai maatjies wat eensaam is, weer deel te maak. En partykeer is ons voel ons of iemand iets lelik sê, eerder wag voor jou mond te sit en sê, maar kom ons soek iets moois om vir hulle te sê. Kom ons bid dat die Here ons daarmee sal help. Dis 'n goeie plan. Here, as ons so in die wêreld ingaan, dan jou duiwel wil eerder hê ons moet mekaar afbreek en vir mekaar lelike goed sê. Maar Here, ons weet U wil hê ons moet vir mekaar mooi dinge sê en opbou. Help vir ons elke dag om dit reg te kry, om op te bou en te versorg. Help vir ons ook om die mense wat eensaam is en wat hartseer is en wat voel hulle hoort nie, weer op te tel en deel te maak. Laat ons lig laat skyn, die lig wat in ons hart is. U Jesus Christus wat die koning van ons hart is. Nou gaan ons lekker vakansie hou en ons bid Here dat U met ons sal wees tot ons weer met mekaar kuier na die vakansie. Amen. Wimpie, Ella, julle moet lekker rus en die vakansie sommer baie geniet. En julle ook maatjies daar by die huis. Dankie Dominee. Maats, lekker rus, sien na die vakansie. Tata Dominee, tata maatjies, lekker vakansie hou. Totsiens. Met jou stemme prys om my die hart, prys om in die hemel en op aarde. Alles wat asem en loof, loof die Here. Alles wat asem en loof, loof die Here. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar, wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar.